Hulle het hulle heelhartig aan die leer van die apostels gewy, aan die onderlinge verbondenheid, aan die gemeenskaplike maaltye en aan die gebede. Elkeen is volgens sy behoefte gehelp. So baie mooi gedeelte in Handelinge 2 vanaf vers 42 wat vir ons iets vertel van die eerste gemeente. Elke Pinkster word ons herinner daaraan dat die Gees van God nie stil sit nie. Pinkster is nie net 'n geskiedkundige gebeurtenis nie, maar is 'n lewendige uitnodiging, 'n uitnodiging om weer opnuut te besef dat ons is nie alleen nie. Ons leef in 'n wêreld waar die liefde van Christus prakties sigbaar moet wees in my en jou. Nie net in ons eredienste of in ons gebede nie, maar in hoe ons leef, gee, eet, luister en ook uitreik. In Handelinge 2 sien ons 'n gemeente wat deur die Heilige Gees aangeraak is en wat nie anders kan of kon as om dit te gaan uitleef nie. Hulle het saam gebid, hulle het saam geëet, hulle het saam gesorg. Niemand onder hulle het gebrek gely nie. Niemand was alleen nie. Dit is Pinkster. Wanneer die teenwoordigheid van die Gees deur ons dade sigbaar word. Ons word in hierdie Pinkstertyd uitgenooi om weer met liefde en omgee betekenisvol te leef. Miskien beteken dit om 'n ete te deel met iemand buite jou gewone kring, of om iemand in nood op te soek en te hoor hoe gaan dit, of dalk om iemand weer te onthou hoe belangrik gebed en verbondenheid is. Nie net vir onsself nie, maar vir almal rondom ons. Soos ons regmaak om Pinkster nou hierdie Sondag te vier, wil ek jou uitnooi om jouself in jou gees hierdie week weer voor te berei vir Pinkster, om werklik weer Pinkster uit te leef. So, miskien eet saam met iemand wat jy dalk nie goed ken nie, of maak kontak met iemand wat afwesig was of is in jou gemeente of by jou skool se sport of by jou stokperdjie klub. Reik uit, hoor hoe gaan dit. As jy Mr. D bestel, bestel dalk 'n ekstra porsie vir die drywer en gee dit vir hom of haar. Bid daagliks vir die mense in jou lewe en dit sluit jou pastoor of jou dominee in. Wees hierdie Pinkster dalk weer 'n luisterende oor eerder as 'n vinnige stem. En wees daar vir mekaar, reik uit na mekaar, want Pinkster gaan oor die gemeenskap en hoe ons die wêreld deel van dit gemaak het. Die Heilige Gees werk nie net deur wonderwerke en profesieë nie. Die Gees werk ook deur my en jou hande, ons harte, ons gasvryheid, opoffering en liefde. Pinkster is nie net 'n viering nie, maar dit is 'n beweging, 'n leefwyse. 'n Herinnering dat ons nie net kerk is binne 'n gebou nie, maar juis wanneer ons uitreik, omgee en gee aan ander. Hierdie winter is koud, fisies en emosioneel vir baie mense. Maar wat 'n kans, wat 'n amazing kans vir ons as 'n kerk om die warmte van Christus se liefde aan die wêreld te wys. Wat 'n voorreg om, soos die eerste gemeente, mekaar en ander nie net te sien nie, maar mekaar raak te sien. Mag hierdie Pinkster vir jou en jou gemeente en geliefdes nie net 'n herinnering wees aan wat was nie, maar mag dit 'n vars asem wees van wat kan wees, deur die Gees in liefde saam mekaar. Tot 'n volgende.